Het jy lekker gedrink die week? Ja, ek Jy het so 'n bietjie gedrink, ek het gedrink. Jy het, Ja. weet jy hoe weet ek dit? Hoe weet jy Want ek het ook gedrink, ons het dan gaan jag. Jy's reg, ja. Hoorie, wat 'n lekker jagtrip, hè? Kan ek jou sê hoekom het ek gedrink byvoorbeeld, wat nou deesdae mos nou nie drink met my gewig wat ek nou so afskud? Ja, laat ek hoor. So ek sou nie gedrink het nie, want ons het saam met bakkies gegaan. Botha natuurlik. En toe sien ek, want hy drink mos nie. Hy is nie groot drinker nie, nee. En toe sien ek maar daar gooi hy nou vir hom 'n drankie in. Toe sê ek so, nee, maar dan, Ja, as bakkies dit doen, dan gaan ek dit. dan gaan ek dit ook doen. Ja, ek stem. En dis toe wat En het gebeur. hoe lekker het hy toe gekuier ook aan die einde Ag, van die het dag. was so lekker. Dit was 'n special trip geweest, ek moet sê. Frans Steyn was daar geweest die maandag aand. Vrek lekker om hom te gesien het. What a machine. Ja, Daai what a ou is guy. baie groter in die regte lewe as wat 'n ou skat. Hoorie, hy's nie dik nie. Laat ek Nee. dit nou gou vir jou sê. Hy's nie dik nie en hy weeg 130 kg. Ek weet nie of ek dit nou maar gesê het nie, Frans. Groot Praat ou. nou 'n bietjie uit die jagtrip uit. Maar hy's 'n fisiese groot mens. Hy's groot. Ja, Om te dink vir 'n center, wel, hy het nou obviously fly half en fullback gespeel. Korrek. Maar hy, jog, hy was groot. Is 'n groot ou. Groot ou. Ja, maar nee, Rietjie, my week was verder lekker geweest. Liefde by die Dam het ons ook gehad, né? Hoorie, hoe lekker was dit nie? Oh, dit was lekker. En Daai crowd is in 'n ander klas. Natuurlik was Verseker ook daar betrokke. Dankie, Verseker. Waar is jou Verseker? Hulle het dan vir jou splinternuwe baadjie gebring. Ja, maar wie wat gebeur nou met Verseker? Nee. Morney gaan vir jou sê, jy bring dan vir my 'n Verseker hemp nogal Saterdag by. Korrek. Raai wat se size bring hy vir my? Dubbel XL. Dubbel XL. Ek meen En hy is nie meer 'n dubbel XL nie, maar nee. Lyk hy vir jou so nou dubbel hang XL? die ding hier, verstaan jy wat ek sê? So nou kan ek Jy hom het nie ook hier dra. korter geraak nie. So hy kan nie, hy is nog steeds hier, maar hy sit obviously net Nee, maar onthou, jou breed. pens druk hom ons uit en dan stoot hy op. Verstaan jy wat ek sê? Natuurlik. So hy tak in onder jou pens, is dit wat jy sê? Hoorie, Okay. Amy, Ja, om nou kom ons kom by die punt. kom ons kom by die punt, die kruks van die storie uit. So wie's vir jou in, maar jy mag, kom ek sê vir jou so, vir my die beste, kyk, behalwe nou sanger, maar aanbieder. So ek het nou deur almal gesif. TV-aanbieder, kom ons sê net maar seremoniemeester, afslaer. So vir my Sanger by dit. Hy is nogal 'n bloody jack Nee of nee, all maar wag trades. Okay, nou. sorry, sorry. Ek praat nog nie oor die gas nie, maar vir my is dit tussen twee. Die beste ooit in die land is tussen jy en Pieter Koen. Okay. En raai wie kies ek? Vir Pieter. Pieter. Want ek gaan ook vir Pieter kies. Want ek kies ook vir Pieter. Pieter. Mag ek nou maar ietsie sê? Ja, chat, Piet. Hoorie maats, nommer 1, baie dankie. Dis lekker om hier by julle te kan wees. Ek is so bly ek was net na die aardbewing hier in, want die twak praat lyk vir my. Wat 'n moer het daar gebeur, Ek weet Rikus? nie. Nee, hier was 'n Kyk daar. aardskudding. Ja, hier in Pretoria is ons met so 'n ligte aardbewing. Kyk gou hoe lyk ons sign. 8.9 op die Richterskaal. Maar raai wat Weet jy wat met hierdie sign gebeur? Hy het sy biscuit geskit. Dis wat gebeur het. Hy het sy Dit biscuit is geskit. juis hoekom ons dit so Net gemaak so, het vir die net so. onderwerp vandag. Maar dis bevange om hier saam met julle te kan wees. Nommer 2 wil ek net weet, hoe het ek die uitnodiging gemis na die Nee, jy was jagtrip oor, toe? oor die jagtrip toe. Ja. Sorry, Hoe het ek hom gemis? Ek Rikus. ek wil net my e-pos en goeders verifieer Hy vir het die hy die volgende een. uitnodigings gestuur. So ek gaan eerlik vir jou sê. So Hammy wou jou nooi, maar hy het gedog jy's in Amerika. Wat is- Toe sê ek nee, jy's lank Bietjie al terug. Ek het nooit geweet jy het teruggekom nie, Ja, Piet. toe verseker jy hom dat ek nou al terug is. Al lank al. Ja. En ja, die volgende ene is, dis nou 'n lekker skouerskeer storie en jy sit nou in die middel van ons twee. So jy weet hierdie woorde baie mooi tel vandag. Korrek. Presies. Presies, ja. Ja, want kyk, as ek nou hier uitstap, dan is jy weer die eerste keuse. Dit is presies. Hy sê elke week vir my, hoor jy is die beste TV-aanbieder, beste MC en nou wragtig vandag. Beste ja. kollega wat hier langs my sit. Maar dankie dat jy my gekies het. Jou 50 randjies is met die komplimente van hom Johan stem het. Is dit Ja, in die bakkie. Ja, maar Pieter nou, dis nou genuine so. Kyk, jy's 'n sanger. Ja, ek primêr Eerste. vra mense nog altyd vir my, sing jy goeders? Dit was nog altyd Dit waarop was ek nog gefokus altyd jou was. ding. Ja. Maar toe kom die ding nou so met die jare en dit dis nou baie jare al. En nou waar ek jou, behalwe nou vir Kwela al die jare en ek meen jy het al so 'n klomp goed gedoen. Maar waar ek nou regtig besef het jy's 'n baie goeie aanbieder was by Jukebox daai tyd. Jy weet, jy het baie keer in die beginjare toe Kurt nog aangebied. Toe was ek mos nou Dit was so so half sidekick deel en geweest, ja. Toe was jy baie keer as dan het jy ingestaan vir Kurt en toe het jy nou mos later nou. Oorgevat daar. Oorgevat daar, maar jy is maar net next level. Dankie, man. Ek dink waaroor dit gaan is, ou het baie keer by funksies en goeders gekom en dink jy die ou op die stage of die girl op die stage of whatever. Mens kan dit soveel beter doen. Jy kan soveel meer van 'n hype. I mean, ek dink dis jy gaan daarmee kan relate, want dan sien jy maar ek kan baie doen met hierdie crowd. Die mense het 'n verwagting. Kom ons doen net iets. Spring op, doen jou ding en ja, ek dink dit was maar nog altyd hoe ek my voet in die deur gekry het destyds met die aanbieding nommer 1. Toe sê nee, maar o, ek hoor Patricia sing en Steve sing en die een en daai, as jy nou 'n bietjie ver terug gaan. Maar het julle aanbieder? Nee, maar ek sal dit sommer doen, ja. O, sal jy? Jesus, ek is so bly, want ons wil dit nie doen nie. En dis hoe ek maar begin het, as ek nou vat na Radio Rippel se dae toe van destyds en so aan. Het jy eers begin met, was jy eers so half 'n omroeper, aanbieder voor jy na die sangkant Kyk, toe gegaan ek het met baie sterre en dinge in my oë 1997 my eerste album heeltemal onafhanklik opgeneem. Bliksem. Ja, 97. En weet jy hoe ek onthou dit? Kan ek jou sê hoe? Vertel. Jy het by Rustenburg Skou opgetree. Jy jok. En ek was daar. Maar dis baie jare Toe terug. check ek wie's die ou. Toe sê een van my ouens wat saam met my op die myn gewerk het, nie, dis nou Pieter Koen. Ek beloof jou. En dit was magies Rika. hoe kan 1997 of 98. Dis daarop. definitief daar. Jy Piet, maar hoe, ek meen, as ek mag 1997. vra nou, hoe oud jy nou? Ek is nou 29 jaar met Jy's nou 2 29 jaar oud met 52 jaar se ondervinding. So onder. Is jy al oor die 50? Kan jy glo? Ja. Piet, maar hoe de moer jy? Ek meen, jy lyk so oud soos ek en ek sit hier na. Ag, hoor nou, my Ek vriend. sê Jy sien, jou. dis omdat ek my omring met goeie mense soos julle. Positiewe Deur die mense. jaar. Positiewe mense en al daai lekker Ja, jy's dingetjies. altyd positief. Ja. Maar ek wil jou nou sê, soos die aanbieding ding wat jy toe nou nooit eintlik geweet het jy kan doen nie. Dit kom eintlik van kleins af. Ja, ek Want ek het jou ma gesels ook lekker. Ja. Ek het haar ontmoet al 'n Ek sê mos paar altyd my keer. ma is baie gelukkig, want sy het baie van my in haar. Hè? Hulle sê mos altyd ja, is my kind daai, so baie. Ek sê nee, my ma is net so My ma daai. Ja, sy gesels ook lekker en ek dink, jy weet, my oupa, jy het my oupa ook ontmoet destyds toe ons 'n jukebox roadshow Ag, my gedoen ou het, het vriend. oupa mos haar op die Met die konsertina. verhoog geklim en goed. Ja, hy is ook Ai. nou al 'n paar jaar ongelukkig oorlede. Ja. Maar dis die tipe mense wat my oupa het ook nog eendag toe hy nou sien, nee, ek begin nou neig hier in die vermaak in. En hy sê, "Maar waar is die gitaar? Kom speel 'n bietjie." Sommer by 'n braai daar by die huis. Nee, oupa, nee." Toe sê hy vir my, "Man, jy moet nou een ding onthou. Of jy nou vir een mens sing en of jy nou eendag vir 10 000 of 100 000 mense wil sing, moet nooit skaam wees nie en terughou nie, gee altyd jou beste." En daai saadjie is geplant. En dis maar van daar af wat as 'n ou kans kry dan, okay, well, Nee, dan gooi jy. jy's maar op jou senuwees of jy's bang of jy's onseker, maar jy gooi maar. Pieter, Fake it till Pieter, you make it. Pieter, en ek wil amper vir jou sê daai raad vir jou oupa is die heel beste raad. Is Kyk, dit nie, ek het nee? nou weer geleer by ouens soos julle, jy weet. Ek het baie met julle te doen gehad vroeër jare en in die orkeste gespeel en goed. En daai ding het ook by my teens het ook vir my gesê. Of jy nou voor 10 000 mense of partykeer gebeur dit, jy kom by so is daar nou maar nou Ja, net baie minder soveel mense as wat ou Maar jy moet gewoond is. dieselfde energie gee as wat jy vir 100%. 1000 mense gee. Maar wat jou oupa, waar kom die musikale ding vandaan? Was dit van jou oupa? Ek dink ja, my ma het vir my gesê, ek het nooit my oupa Koen geken nie, maar my oupa aan haar kant was maar ook in die musiek en goeters en hy was ook amper soos 'n Rikus. Hy kon 'n bekfluitjie speel en 'n double bass en 'n gitaar en 'n bass en 'n klavier en Ja. hy het so ietsie van alles gespeel, waar ek nou waar weer die leiene is en net so bietjie klavier en bietjie ring ching ching op die gitaar. Maar my ma was in die 70er jare, was sy nogal redelik jonk en opkomend en goeters en het sy het gesing en ek dink net voordat sy haar groot breek gemaak het, toe is my biologiese pa oorlede en toe het sy weer op trou gestaan. En maar net daai pa, my pa het gesê jy het nie nodig om te gaan sing en te goed nie. Ek sal mooi na jou sorg. Maak jy jou kinders groot of ons kinders groot en daar gaan ons. Maar sy het saam met Sias Reynik hulle getoer, oom Gert hulle, Henny Smit. Maar ek het dit nooit grens geweet toe nie. getoer, al daai goeters so in die mid na laat 70s. My vriend, ek het dit nooit geweet nie. So baie mense uit daai era, Sonja het haar baie goed geken en. Maar nou ja, toe sy nou net die ding, sy het ook liedjies gesing vir rolprente en goed wat sy deel was van die rolprent ma se se naam? tema liedjie. Sy het bekend geraak of gewees as Elise Celee. Destyds Elise Celee Elise Celee. en die liedjie wat sy gedoen het, was Reendruppeltjies. My Ek kry baie mense wat nog vir my sê, bliksempiet. jou ma nie reendruppeltjies nie. What? Ja. So dis Kan ek maar in die bloed. Kan ek dink dit is gaan maar in die bloed. luister? Jy moet dit gaan luister. Tam ta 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 tam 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 tam. Tam tam. Groot wolke kom nader, word dreigend en swaarder. Dit gaan net nou spitter en spat. So regte ou 1970s Hoorie, nommertjie. Ek gaan Wat was haar groot claim to fame? Sê weer die naam? Reendruppeltjies. Ek gaan dit nou luister. Gaan luister. Is dit op YouTube? Is daar 'n musiekvideo? My vriend, ek weet nie, anders moet ons hom op YouTube kry, want ek dink hier kom 'n remix. Dis wat ek nou dink. Deur jou, Piet. Ja, reendruppeltjies. Dis my vriend. Maar dis so interessant hier as jy nou hier kom sit, dan daar's ook baie goed wat mense nie weet. Soos vertel gou vir my jou biologiese pa, hoe oud was jy? Ja. Man, ek dink ek was soos nog letterlik in die doeke. In die doeke, In die doeke, en wat gebeur? Ek het hom nooit geken nie. Ek dink hy was 2 jaar oud of something like that. Dalk nie eers 2 jaar oud nie, maar wat gebeur het is hy is doodgeskok met die elektriese grassnyer. Ai. Want jy weet ook ons daai jare was die breakers se goed het nie uitgeskop as hy jou geskok het of goed soos so. So letterlik terwyl hy gras Letterlik gras gesny, klein stukkie van die draad oop en hy het hom doodgeskok. Hey, My bliksem. Maar blykbaar 'n formidabele mens gewees. Ag, kyk maar net na my, jy weet. Al die familie sê vir my, jy's nou maar net soos jou pa. Het hy bietjie jou looks gehad? Het hy baie soos jy gelyk? Maar blykbaar was hy much better looking. Hier, maar dan was hy mooi, hoor. So ek moes opmaak met die persoonlikheid te dinge. Maar nee, ja, so dis lekker. So biologiese pa en ek praat nooit van my stiefpa nie, want Ek die pa wat verstaan. ek maar geken het is Is die jou pa. Toe my ma is getroud toe ek dink graad 1 was. En ever since then was hulle al die jare getroud gewees en hy is ook ongelukkig toe nou al 'n paar jaar terug oorlede. Maar nee, wat die dinge gaan en hier sit ek, kietertjie poen. Pietas, help my as ek nou verkeerd is, Standerton so. Standerton, ja, nog al die pad. Groot geword Al die daar. Gebore en getoe, toe het ek mos my Drakensberg Seunskoor dingetjie gaan doen. Vir 2 jaar. En toe is ek terug gematrikuleer daar. Bloemfontein gaan voete stamp en toe kom swat in Pretoria en ever since then is ek nou maar hier. Maar ek het altyd gewonder, Drakensberg se seunskoor. Dis nie net 'n naweek of 'n vakansie wat jy soontoe gaan nie. Gaan jy letterlik na 'n skool toe? Dis boarding schools soos hulle sê. Soos koshuis, alles, jy kry skool, kry musiekopleiding. Musiek moet ook 'n vakkeuse wees daar of is 'n vakkeuse, jy moet 'n instrument kan leer of bespeel. En dan het jy jou 2, 3 ure 'n dag koor, tesame met die akademie. So is baie gebalanseerd en dan het jy nog die sport. Ja, dis wat ek net wil vra. Was daar rugby en sulke goed ook? Ja. Nee, ons het skool gegaan tot 2 of 3 uur of 2 uur in die middag, 3 dinge het nou seker verander, maar daai tyd dan het ons 2 tot 3 koor gehad tussen middagete en goeters nou nog. 2 tot 3 koor gehad, dan was dit 3 tot 5 free at leisure of jou sport, jou klavierlesse en al daai goeters. 5 uur weer 'n kooroefening gehad tot 6 uur. Dan was dit aandete en studietyd. So die fokus was maar musiek. Dit was maar Obviously, musiek, ek meen musiek en Drakensberg se akademie, seunskoor. Ja. En dan verlaat jy nie die skool omdat jou stem breek en allerlei sulke goed. Dit gaan maar net, dis 'n klein skool en die kurrikulum kan nie vir almal Of course. akkommodeer. Ry jy by rugby gespeel? Ek het rugby gespeel daar. Kyk, ek was so blind soos 'n mol, want daai tyd het ek net sulke dik brille gedra en nie geweet van kontaklensie, maar rugby wil ek speel en as ek my bril afgehaal het, goed, dan ek ook maar net gehoor. Oor Waar is die manne? O, jy het op gehoor gespeel. Ek was een van daai ouens wat nie regtig op die veld gehoor het nie, maar om die getalle vol te kry. Jy weet, daar was ook net soveel van ons ouderdomsgroep. So ek het hom gespeel, ja, maar toe ek standaard 8 het ek maar liewerste opgehou. Toe hou jy op. Toe fokus jy op die musiekdinge. Toe fokus ek op die musiek. Ag, ek seker maar nog altyd, jy weet. Ek dink dit was toe nou net meer van 'n switch wat aangesit is. Want dis lekker en Maar baie keer nou later in die bedryf het ek agtergekom, jy weet, toe ek Tattoo opgeneem het destyds, toe sê Kosie van die Kerk vir my, "Jy sing te mooi." Ek dink ek, wat bedoel jy, jy sing te mooi? Ek sing soos wat ek sing. Bedoel hy dis 'n verkeerde ding? Jy sing. Ja, hy sê, hy toe die eerste mix inkom, hy sê nee, jy moet terug gaan studio. Just have fun with it. Ek sê, wat bedoel jy just have fun? Want nou, toe besef ek nie, ek kyk die ding heeltemal te musikaal en te veel uit 'n koor se oogpunt uit van perfek sing en alles. En nee man, gaan sling die ding lekker. Na na na. How's that do? Ja, nee. Nou weet ek nie wat om te doen nie en ek sê ook maar vir die regisseur van daai tyd, ek sê, "Okay, wel chom, ek gaan nou maar net gooi." En hulle het dit gelag. En toe werk dit? Toe werk het en ek dink net, dis mos nou nie. Dit was die song. Wat was daai eerste song wat geland het? Die eerste een wat eintlik geland het, maar ongelukkig nie met die regte rigstelling nie, was maar Skit jou biscuit. En Tattoo het toe daarom nou gekom met die regte rigstelling en die ouens het geglo het. Ons gaan nie net die ding teen die muur gooi en kyk waar hy plak nie, ons gaan maak laat hy plak. So ja, niks om van niemand weg te vat nie, is ook maar onkunde en goeders gewees en waar ek was op my loopbaan in daardie stadium. Maar ja, ek dink Dis maar die groot songs, Biscuit, Tattoo, Drie Sisters, Ek wil nou net vir jou Boeps sê, Boudebene. so my favourite song vir jou nog steeds is Drie Sisters. Jy geniet ou Drie Sisters. Love net daai song. Hy het net so lekker Dis so vibe. flipper lekker. Ek het nog gespeel daar op 'n Ah, klomp, ja. ek Het jy 'n paar keer saam Piet gespeel? Ja. En op sy albums ook. Dit was so Die lekker, liedjies, die ja. geleenthede wat ons gekry het om te speel. Ek en jy het nog nie so baie saam gespeel soos ek en jy. Ek moet miskien weer op die dromme klim, maar kom toer ek bietjie saam met Ja, jou. ek onthou daai dae wat jy so lekker die kettels geslaan het. Ja. Dink net, ons sit so ou manne groep bymekaar. Ja? Die Biscuit Twak Praat Band. Heer, Ja. hoe lekker sal dit wees? Hè? En, Klim jy in 'n bussie in en dan gaan toer ons weer die land. en almal wat hulle hand opsteek, ons sê ons sal daar stop. Nee. Ja. En ons speel amper vir kaas en wyn soos in die ou dae. Ja, Pieter. Dit sal dan nou vir jou lekker wees. Nee. Hoorie, maar sê gou vir my in musieke, wat is die plan? Wat gaan ja, aan tans? ek dink baie mense dink, ek weet van COVID geslaan het en goeters het die, jy weet, die Pieter Koen pikniks en goed wat ek aangebied het Ek ook maar onthou. bietjie gaan staan. COVID het gebeur. Ons is intussen oor see. Oor see, ja. En ek dink die fokus het baie meer geskuif omdat mense my gereeld begin sien het meer op die televisie. Ek weet. Met die Kwela, ook nou met die Goeiemôre, Good Morning en al daai goeters, of hulle sien my by 'n veiling of 'n aanbieding, dan is ek op die verhoog eerder om te gesels as om te sing. Maar primêr bly dit maar nog my liefde en my fokus. En ek dink op hierdie stadium, ou neem jy goedjies op en jy gooi maar die lyn in die water en jy hoop die groot vis gaan eventually weer vang. Maar per se is dit wat ek nog steeds sal wil doen. Ek dink ek moet net in my kop ook weer 'n bietjie agterkom. Wie is Pieter en wat doen Pieter en waar wil Pieter heen gaan? Want baie keer wil ek in 'n rigting gaan, maar ja, jy is maar jou drie susters en ek is die lekker ou, die ek geleentheid partytjie tipe van liedjies. Daai is in jou DNA. En ek dink jy moet daai nooit laat gaan. Ou moet maar net by dit hou. Dis wat jy doen. Ja. Dis wat jy moet doen, So, jy weet. sien ek 'n skryfsessie aan die kom of wat, ou? Ja. Ek meen dis hoekom jy hier is vandag, hoor. Die lekkerste is natuurlik by 'n jagplaas as jy nou natuurlik die uitnodiging. Ja. Ek sal hom die hele tyd Ek meen teruggooi. jy kry nie 'n beter skryfstudio as op 'n jagplaas Nee. Al word die saadjie net daar geplant, ten minste as jy terugkom. Hy het 11 liedjies geskryf op haar jag. Nee, ek wou nou net sê kyk daai werkie. Ou kan nou altyd sê Ek wou nou net sê waar in die lewe, want dit sal die eerste keer wees wat ek daarvan hoor. Kyk, my skryfsessies nog al die jare, baie keer dan sê ek vir Kurt, okay Kurt, nou gaan ons 'n liedjie skryf. Dan kom ons by mekaar, ekskuus, dan kom ons by mekaar. En dan 11:00 die aand dan sê ek, maar luister, ons het nou al 2 lyntjies geskryf, maar ons het so aan die kuier geraak ja. Van die gesels. Nee, ons het gekuier, damn it, daar is die tyd nie. Kurt nou die dag nou dat jy hom noem. Ja. Vertel het vir ons, ek dink op Twak praat. Ja. Vertel van die toe Die hondjie. Die hondjie Ja. met die worsel, met die toe hulle vis gevang Toe het. hulle vis gevang. Dis die beste. Was jy daar? Hy was daar. Pieter, hy noem hom ons altyd, wat noem hy my, Pietie. Ja, Piet. Hy sê Pietie, Donay is nie hier nie, kom kuier 'n bietjie vir my, dan vang ons vis. Ja. En dit was 'n hele lang storie en toe die enigste vis wat ons gevang het was Donay Die se hond was worshondjie. onthou by die hoek. Ja. Ek onthou nou. Ja. En toe het Graham nog ook voltyds was hy saam met hom. Nou sê hy vir Graham hy moet maar na die veearts toe gaan. Ja. En toe stuur Graham net hierdie mooi foto van die ekstra foto met die worsie en In die hoek binne-in. in die hoek binne-in. As julle die volle storie wil hoor, Ja, na julle nou gaan kyk na Pieter se Twak Praat. episode klaar gekyk het, gaan kyk Kurt se episode dan hoor jy nou Ek kan die nou nie hele onthou wat storie. was die slot sommer hierdie hond het gemaak. Die hond het dit gemaak, dit ja. gemaak. Moes daai hoek uitskuit of wat? Nee, ek weet nie, hulle Nee, het hom maar uitgehaal. uitgehaal. Hulle het hom Ja, hom uitgesny. uitgehaal daar op 'n manier. Maar so dis Het wat julle met 'n boereworsie Maar gevang? beleef jy ja, want nou is die Baber. visse die hele tyd in die water en Kurt sê man, kyk of ons 'n baber of iets kan vang en hy haak die wors. En terwyl hy aan die ander een haak, hoor ons net zzzz, waar gaan hy? En nou kyk ek, nou moet jy ook weet, brandewyn het ook al op daardie stadium. Kyk, ons het vis gevang, ons het nie noodwendig gehengel nie. Gehengel, ek hoor jou. En toe ons so na mekaar kyk, eers wat ons kyk is na die water toe, toe sien ons daar's nie 'n lyn in die water nie. Kyk weer na mekaar en tjoep, daar gaan die stertjie. Ja. Maar net te bly vir die water. En toe is dit groot bekommernis wat Wie hy het gekap? Sorry, wie het toe gekap en wie die hond gevang? Bring daai hond in. Ek kan nie onthou nie, dit was Nee, konsternasie. ek dink hulle toe knip hulle Ons nou maar die net draad geknip. af en vat die hond veearts toe. Craig, you net have to so. catch the dog, you have to catch the dog. Toe sit mos toe hy wat op vakansie is, die hele storie toe kom sy Ai mos. mense. Hey mooi ding. Weet van die eerste keer wat ek jou gesien het, in 1996 was dit liefde Met eerste oogopslag. Jy was my eerste en my laaste rugby liefde. Jy weet, jou nalatenskap is verseker van 1920 tot nou. Ek is seker elke kaptein wat jou al gelig het, kyk nou na die nuwe generasie met trots. Hm? Die jong bloed verteenwoordig elke speler wat was en elkeen wat nog kom. Hulle tokse trap diep spore. Maar beskadig nie my gerus nie. Want daar is net een beker. Die beste in die geweste. Wees wakker. Kimbas, Kimberley. Kimberley. CFAO Mobility Toyota Kimberley. Ja. Ho, dis ons borg van die week. Dis ons borg van die week. Was jy al daar? Ek was nog nie, so ek gaan by hulle gaan draai. Ek hoor dis 'n ongelooflike tak daar en baie mooi ook. Ja, dis aangename mense. So gaan maak 'n draai as jy in Kimberley se wêreld is, enige plek daar. Kimberley is Noord-Kaap, nê? Nee. Ja, korrek. Nee, dit val nie onder die Vrystaat nie. Nee. Maar hy's teen die Vrystaat, so as jy in die Vrystaat bly, Noord-Kaap, Wes-Kaap, Oos-Kaap, jy ry Kimberley CFAO Mobility Toyota toe en gaan kry vir jou bakkie. Dankie julle. Nee 'n bakkie nie, 'n Hilux. Hoorie Piet, het jy broers en susters? Ek het 'n suster, ja, 'n jonger suster. Ek dink daar's so 8 jaar verskil en dis is maar Wat is 'n laatlam? laat lammetjie gewees, ja. Okay. Sing sy ook? Nee, vermaak nie. Nee, wat ek sing ook maar lekker in die kerk en die dinge en soos my ma, sy het ook nou besluit sy is nou maar net daar by die vrouefederasies en goeters sing en goeters. Maar almal sê vir my ek moet tog 'n bietjie op 'n stadium dalk my ma net nader trek, net so vir die remembrance. Ja. Kan ek vir jou iets sê? Al is dit net vir julleself. Ja, al is dit net vir ons. En Nee, glad nie kommersieel nie. Nee, maar hoor nou, you never know. Partykeer hou mense van sulke. Ja. En jy sit hom uit en dit doen baie beter as jy gedink het dit gaan doen. Ek Dis dink ook baie so, jy goeie weet, plan. veral nou dat my oudste Jovan werk by Everest Wealth en hy is nou daar in die finansiële goeders, maar sy kop is ook meer na die vermaak toe. Nou dink ek Hoorie, dis die mannetjie met die boskrul wit hare, né? Wat die interviews gedoen het. Ja, julle het hom daar in die bos Hy raak. het? Ek noem hom Ronald McDonald met die geel hare. Ja. Hoorie maar hoe oulik is hy. Maar al jou kinders, ek kon nie glo jou dogter. Huh? Hoe mooi is sy en hoe Groenkoring groot is op die lande, sy. Hè? papa. Hoorie, en kom ons praat maar oor die wit olifant, want ek en hy het daaroor gepraat. Hoe mooi is Lotie? Hoorie. O, ek kon hoorie. Ek Sal het- nee, jou mag ek dit vir jou vroulik mag ek Ouens, dit vir jou baie sê? dankie. Loot, hoor net hoe Hoor praat daar hulle van jou. Jy Ons sien. het eintlik vir Lotie genooi en Ja, toe toe steek ek donder nou maar my dalk jy hand nou op. op. Okay, so Ou blokker. manne, maar julle sal nie 'n kans kry as sy hier kom sit nie. Ek dink julle moet vir haar en Lisa hier langs Hoorie, mekaar sy sal kom vir neersit. ons uitmekaar uitpraat, hoor. Ja, maar ek moet ook nogal sê, ons het ook maar net op 'n stadium, ek dink veral toe ons nou terug is ook, jy weet, daar het ou maar bietjie laat gaan in Amerika en is fast foods en ou soek maar 'n gemaklikheidsplekkie. Ja, natuurlik. So jy eet nou maar. En toe ons nou terug is, toe het ons ook besluit. Hoorie, maar julle lyk almal so goed. Baie Hoeveel kinders dankie. het jy? 3 kinders. 3 kinders, ja. Ja. 2 seuns en 'n dogter, né? Ja, onthou jy Four Jacks en 'n Jill. Een van die dae kan ek my eie band maak. 2 latte en 'n platte. Presies. Hoorie, maar daai mannetjie wat nou daar gaan, wat is sy naam? Giovanni. Jovan. Jovan, is hy ook, jy sê hy wil nou bietjie in die vermaaklikheids, sal dit meer bietjie op maar TV-werke goed wees of sal hy bietjie mic vat en sing? Ek dink hy wil mic vat en sing en hy's karring heeltyd na my en sê papa, ek soek papa se op jou spoor liedjie of so. En nou die dag toe gee ek nou die backtrack en dinge vir hom. Toe sê ek, my kind, ons moet eerlik met mekaar wees. Sommiges van ons kan sing, ander wil sing. Ja. Ja. Maar dit wat jy doen is mooi, maar los die singery vir pappa. Jy kan maar die doen jy die Dis mooi van 'n pa om reguit vir 'n oud is vir 'n kind, want baie keer dink ek 'n ouer maak miskien nee, 'n fout en sê hoor jy doen. gaan dit maak, maar dan weet jy diep binne jy wil nou nie eintlik die kind seer maak nie. Ek moet vinnig sê, my kind, kom ek leer gou vir jou, die vermaaklikheidswerk, dis die dinge wat jy moet weet. Pappa doen dit al vir so lank, so as ek jy is, sal ek dit eerder so omvat, jy weet, kry 'n bietjie dit en dat agter mekaar voordat jy dan doen. Maar ek dink wat sosiale media aanbetref is iets wat ek nie meer groot geword het of ken nie. Ja. So daar's ander geleenthede en goeters, jy weet, en daar het al baie deure vir hom oopgemaak wat ek net na die tyd dan sê ek ook verloot jy, wil jy nou meer? Kan jy goed, soos wat ons probeer wal gooi, hier maak die deure Hier vir hom gaan hy. oop. Nee. So laat hy dit doen. En met dit wat jy gesê het van die recordings en goeters, en dis nou lekker as hy my ook nader en sê pa, kan ek gou-gou met pa praat of kan ons dit gou-gou doen? Ja, natuurlik. Klim ek in en hy doen dit. En nou die dag wat nogal 'n nice kompliment was is, want nou sit ek by die huis, nê? Of nou is dit nou laat in die aand, dan gebeur stoetbal mos nou of so, dan sal hy my so 11 uur of 12 uur. Hallo pa, wat maak pa? Ek slaap. Ja. Papa is môreoggend 4 uur oggendprogram, ja. Nee, pa, iemand wil net gou-gou hallo sê. Dan was hy nou gou-gou by 'n Zaan of 'n die wat geshow het Ja, of so. Natuurlijk. Of die manne kom maar by die huis aan. Hallo oom Pieter, oom man. Ja. Baie dankie dat ons kan kuier en oorslaap. Maar toe sê hy ook nogal vir my, dis amazing hoe hulle my eintlik ken, want baie keer dan dink ek, okay, ek is nou die ou man, weet die kinders ooit wie ek is. En toe sê hy nou die dag vir my, "Jesus pa, die ouens love pa. Hulle ryf en sê net hulle ken pa vir soveel jare groot geword." Of dit. Ja, maar dit is so, mens vergeet Ja, dit soms. mens vergeet dit. En dis goed dat jy ook en weet partykeer net om dit te hoor maak ou weer. Maak dit As ek lekker. nou kyk byvoorbeeld Liefde by die Dam, toe Junita op die stage stap. Geloof. Daai kinders staan, hulle is 18 jaar oud, 18, 19, 20, hulle sing woord vir woord saam en ek dink julle besef nie altyd. Ons besef nie. Daai kinders het groot geword in die huis met julle musiek. 100%. Hulle ken dit eintlik beter as wat die ouers dit ken at the end of the day. Ja, Daai ou vergeet 25 jaar terug of whatever of 20 jaar terug toe die groot songs was, dis nou waar daai kinders is. So hulle was 3, 4, 5 jaar oud toe die songs lekker geresoneer het vir pa en ma om die maar die braai. scary ding van hulle was nie eens gebore nie. Ja, ek begin ook Verstaan jy deesdae wat ek vra. sê? Want die wat nou Dis reg, ja. ja, Ek is soos in die gehoor. Onthou julle hierdie storie? En van julle, ek wil net sien, julle was seker nog nie gebore in daai tyd. Presies. We gaan al hoe meer voel hoe voel dit om hoe Steve ook gevoel het. So deur die jare. Absoluut. Lekkerste vaats. Wat jou ander seun se naam? Jaden, hy is nou Jaden. matriek. Hy Hy is is hierdie jaar matriek matriek. nou, ja. En dan so sussie Lunay, sy is nou so graad 10. Standaard Ja. 8. Okay. Waar is hulle Waterkloof? Die hoërskool Menlo Park. O, die Ja, maar jy sien. Park. Die. Ja, Is die die belangrikste. hoërskool. Soos Hoorie, altyd daai wat gespottery. 'n goeie skool. Baie lekker skool, hoor. Een van die kyk, ons is, jy het nou Waterkloof genoem. Daar's Garsfontein. Daar is soveel goeie Ons het skole goeie waarmee skole. ons bederf is in Pretoria. Ons is. Ja. En ja, daar's maar altyd die gespottery en goeders, maar ek moet nogal sê, die Hoërskool Menlo Park het regtig nogal my kinders Ek sê jou. net 'n nuwe ek meen ek is altyd met oor see om vir hulle 'n beter toekoms te gaan probeer kerf en hulle half uit te sorteer, maar toe hulle terugkom, dis wat hulle die meeste gemis het, is die unity en goed by die skool, godsdiens, die samehorigheid, skoolklere, sulke klein goedjies. So Ja. Blommie, check dit as my foon, as dit ons gas is hier na, hoor. As jy iets sien, sal jy? Kan ons net nou asseblief vir my klei? Sorry, maar dit gaan oor Pieter nou. Ja, Nee, ek weet nie, nee. asseblief, regtig. Ek Ek is sit so onprofessioneel. Ek sit bang hulle bel en ek Tjom, ek gaan vir jou skud dat jy lyk soos hierdie sein van julle. Is dit hoe jy wil lyk, Rikus? Hè, Ja, soos daai. Ek het hom nou gewaarsku. Hy sit nou tussen die Nee, twee van ons. Hoeveel kilos wil jy verloor? Hoorie Piet, maar net ek weet kyk, jy het nou al die storie is nou gepraat al en jy was al in die huis genoot oor dit en goed, maar die vinnige Amerika toe terug, ek het nou die dag met jou in die bos Ja, so vinnig daaroor gesels. En jy het net vir my gesê, man, dit het net nie gewerk. Ek dink en dit is om Klaar. net om eerlik met onsself te kon en moes wees. Om te sê, okay, wel dit werk nie. Gaan ons dit nou probeer om laat werk ten koste van iemand, want ek moet eerlikwaar vir jou sê, en sy sal dit ook erken, Lotie het nie gekoop nie. Ek dink die grootsheid het haar heeltemal gevang. En obviously met die twee kinders ook wat hulle verwagtinge was, was heeltemal teenstrydig met wat hulle toe beleef het. So ek en Jovan was fyn, want ons het begin beweeg en ons het, ek wil amper sê ons het getoer, want by Jaco Seila se maatskappy waar ons ingeval het, hulle sit afdakke en goed op by al hierdie drive-through karwasplekke. So dan was ek in San Antonio, dan is ek deur Dallas toe en so het ek het vir my half gevoel, okay, ek sing nou net nie, maar ek is nou. So dit was nommer 1 lekker om 'n bietjie anoniem te wees. Die anonimiteit was vir my baie lekker. Natuurlik. Maar op 'n stadium het ek ook gevoel, is hierdie regtig wat ek forever gaan wil doen, want dit bly in my gene. Dit bly. Om te vermaak, om mense en die frustrasie was ook as ek by 'n golfklub en goed kom, dan dink ek, as ek daarom nou net my sound system hier gehad het, kon ek inklim en gitaar speel en net 'n vibe skep en al Want daai jy tipe mis van- dit. Jy mis Jy dit. mis dit, ja. En ek het ook eendag so op die bed gelê en die trane het geloop en Lotie sê vir my, wat gaan nou aan? Toe sê ek, my vrou, ek mis net. Ek mis my kwela, ek mis die samehorigheid van mense because it's not there. So, ek kon myself nou weer vir 20 jaar daarin probeer kry het om in dieselfde kringe en goeders te kan beweeg of soortgelyke kringe, maar waar is ek oor 20 jaar? So, toe besef ek maar net, ek sal hier kan bly, ek sal dit kan maak werk. That's it. Ons sal kan, maar Lotie gaan heeltemal depressief raak, die kinders gaan depressief Gaan raak. nie, dis nie 'n lewe nie. Nee man. En kan Kom ek jou terug. sê, dis great dat jy daai besluit gemaak het, want ek dink daar's baie mense, en mense wat vir ons kyk ook, wat Wat gaan en hulle sê nou maar ons het nou die besluit gemaak. Ja, ons moet dit kom maak ons werk. Kom en dis great, want ek dink soos jy sê, julle sou dit maak werk. Ons sou. At the end of the day, en ek dink julle almal sou En daar's baie wat gelukkig dit ook gewees het. maak werk. Daar is wat dit maak werk. Maar ek dink aan die begin as jy besluit en ja, mens vat 'n finansiële knock en mens, want dit is 'n duur storie om te gaan. Jy weet, maar at the end of the day, dit is ek meen, jy's ook Waar al jou jy's hart gelukkig 50, is. Waar jou hart gelukkig is. Kom ons kom terug, ons gaan na ons mense toe en Bob's jou uncle. Ek is op 'n stadium in my lewe waar ek besef het ek het al die goeie van die lewe gehad. En dit wat ons nou hier beleef, gaan nie die goeie noodwendig vir my kinders gee nie. En omdat hulle toe nou daarom al die tieners is wat hulle is, kon hulle ook tot die besef kom. Jesus pappa, maar hier is daarom nie dieselfde as op 'n wildsplaas in Suid-Afrika. Hier is nie dieselfde see as by ons nie. Dis lekker, maar is nie eintlik wat ons. So, as jy dit wil doen, doen dit in jou 20s as jy ongetroud is of jong kinders het. Of wag dan nou maar eers dat jou kinders oorgaan en jy sien, okay, hulle gaan nou daar settle, hier's niks meer vir my oor hier nie. Dan Dan beweeg gaan jy hulle. soontoe. Want ek het ook al gehoor van mense wat sê hulle is ook vroeg soontoe, soos wat ons dit byvoorbeeld wil doen. Kinders is deur die skool en alles, en toe hulle groot is, toe kom hulle terug Suid-Afrika. My bliksem. So ek moet vir jou sê, baie van ons kykers is oorseese mense en baie van hulle is gelukkig. En Jy weet, ek admireer dit van hulle en ek is bly vir hulle. Dit was net nie my seisoen nie, dink ek. Nie my seisoen nie. Ja, nee, ek verstaan. Want daar's mense wat dit regtig van wat 30 jaar al daar bly, daar's mense wat 2 jaar daar bly, 12 jaar, 10 jaar. Almal het hulle storie. Storie, ja. Sê ook, dit gaan nooit huis wees nie. Dis gemaklik, dis reg, dit gaan nooit huis wees nie. Ons besef dit, maar ek was net op 'n stadium. Ek het gevoel, ek dink ek kan die volgende 10 of 20 jaar nog baie meer doen op South African soil en op ons eie bodem as wat ek daar sou doen om weer in die ding in te kom. Ek meen, jy's 29 soos jy Ek is gesê het, 29. Jy is in die prime van jou Kyk, nou net, lewe. hierdie gaan die lekkerste episode wees met die grootste komplimente. Ja, ek dink op daai topic ook, die mense comment bietjie hier op YouTube. Sê vir ons, waar is jy? Wat doen jy? Jy weet, En hoe kom gaan dit daar? terug. Dis wat ons nee, ons nee, as jy happy is daar, bly daar, maar moet kom kuier. Ek meen, dis die belangrikste. Ek moet daarom een ding ook vir jou sê. Ek het nog, wel, daar was seker mense, maar ek het nog niemand regtig gehoor wat selfs oor see is, of het nou Amerika, Nieu-Seeland, waarever is, wat ooit gesê het, ja, maar wat, julle het nou nie, you didn't show the balls. Nee. Ons kon dit doen, hoekom kan jy? Want almal verstaan eintlik waar deur 'n ou gaan en ek dink inherënt sal hulle ook sê, wat sou gebeur het as ons daai besluit gemaak het, maar ons is nou hier of dat of dat. En baie van hulle kom maar terug op die einde van die dag ook, as hulle kinders en goeters ook nie heeltemal daar gevestig is. Natuurlik. Piet, die kamp ding wat jy gedoen het, gaan jy dit weer voortsit? Want dit was vir my so flipping cool ding wat jy gedoen die het. Pieter Koen kuierkampe. Ek doen dit ook nog steeds, baie lekker. Ons het einde Augustus het ons weer 'n lekker kamp. Hier in Oktober, net so voor die eksamens, het ek weer 'n kamp. So ek doen dit ook nogal, jy weet, deesdae en goeters en dit, maar daar sorg ek ook dat ek Maar lekker sing en spring hoe en al daai werk dinge. daai storie? Dis lekker. Ek boek 'n, wat gebeur het, dit was alles ook met die pandemietyd. Toe sê die ouens, maar Piet, kamp jy nie? Toe sê ek nee, ek kamp nie, maar toe sê hulle maar gesels met die kampplekke, want daar is jy mos nou inklusief in 'n plek en daar is die reëls 'n bietjie verslap en alles. En dit is maar hoe dit gebore is. Dan boek ek die kampterrein uit half of ek gaan met hulle samewerkingsooreenkoms aan. En ons boek die kampterrein en soveel mense kom. Dis maar amper soos wat jy die bootcruise sal doen, maar ons doen dit net by kampterrein. En By kampterrein. dan maak jy musiek en Dan jy maak ons musiek en 'n speletjies deur die dag. En so die Saterdag is die impakdag, is rondom die swembad speletjies met jonk en oud en al daai goed. En ou show maar. En dan in die aand hou ek die mense rustig, want jy het die 2 aande wat jy kamp, so jy wil graag in jou eie nuwe karavaan of iets slaap. Ek het al geleer, dan sê vir die ouens, kom ons doen 'n bring en 'n braai en goed. Nie almal kom nie, want die ouens wil skrop om hulle eie Hulle wil hulle eie dingetjie doen in die aand. Ja, dit Maar is dis so. baie lekker. Dit doen ons ook nou al vir 'n klomp jaar. En as jy eers, jy wat sê nee, jy het nie regtig die kamp ding gedoen nie, maar as jy hom eers Ja, as jy doen, hom eers vat. Dis unbelievable en daar is nie 'n beter plek vir kinders Joh, dis as by 'n lekker. kampterrein nie, Dis hè? so lekker. En almal weet van almal. Jy weet, as ek daar loop, dan sê hulle, soek jy jou kinders? Nee, o, want ek wou net sê hulle is nou net hier of hulle is daar. Met 'n moerse spoed En hier dis nou verby. van die kleintjies wat nog hy skopfietsies skop tot die groot manne wat hulle weet dadelik. Ag, dis regtig baie lekker en ek is so bly ek het dit gedoen. En ook Leo hulle van Kyknet het daarop ingekoop en toe besef ek ook eers hoe groot kampeerdery is, want toe hy sien ek adverteer, sê Piet, maar hoe kan ek betrokke raak en ons jou nie 'n bietjie help nie? En toe sê ek, nee, Jessie, dis fantasties. En dit was ook natuurlik 'n pleintjie omdat ek al so lank met Kyknet is. Wat hulle ook gesê het, nee man, jy is al deel van die meublement Van die hierso. meubels, Ons wil graag saam met jou die pad stap. So ja, dis baie lekker. Wat 'n kamptrailer het jy? Ek het ene gehad, maar ek moet nou weer vir my Bymekaar kry. Natuurlik. Want ek soek ook altyd. Want ek is my gat juk ook om vir my 'n kamp trailer te kry. Daar's so baie. Ja, maar daar's so baie, weet jy wat om te vat. Watter like jy nou? Nee, ek sal vir jou my vriend, daar was ek kyk, ek het ook mos nie meer die trailers gevat meer as wat ek die karavane gekry het Ek hoor jou. Omdat Lotie hou van glamping. Ja, dit dan maar moet dan maar shower en ja, ding wees. Ja. Nie dat ou dit dan ooit seker maar gebruik nie. Jy stap maar met die ouetjie hier onder die arm en dan weet almal jy gaan jou neus blaas. People, wat sê ding van op die stokkie? Ja. Please leave the kak paper. Maar weet julle hoe ek het nou aangevat? Want obviously voel jy nou mos maar selfbewus omdat jy nou maar 'n bekende is en mense weet nou. Dan dink ek as ek nou na hierdie wat noem hulle dit, die badkamers en goeders, die ablusie toe stap. Almal weet seker nou maar, ja, ek moet nou maar my ding gaan doen. Ja. So ek groet almal. Hey, goeiemôre, hoe was dit? Lekker, lekker. En dan is hulle half so, ja nee, lekker. Ek meen daar's twee goed. En as jy terugloop en vra hulle, jy lekker gekak? Ja. Nee, ek voel nou 3 kilos ligter. Wat 'n man moet, daar's twee goed, 'n man moet eet, 'n man moet skyn. Daar sê nee, wat. Jy kan nie van dit af wegbly. Nee, ek sê vir almal wat so skaam is, ek wel almal moet dit doen. Almal moet. Almal, daar gaan jy. Ja. Ek dink is net as jy die porta potty moet uitspoel. Dis hoekom ons hom nooit regtig in die karavaan gebruik het. Hoorie, my kry flippin luukse karavane. Daar's nou very smart goedjies. Ek is te bang om name te noem, want daar is so baie. Ja. En ek het ook al gedink om ons wou op 'n stadium met 'n loodsprogram gaan skiet vir so kuierkamp ding, jy weet, kuier saam met die koene en goeders. Want ek dink die veld is so ongelooflik groot en wyd van waarmee gaan kamp jy? Is dit nou 'n trailer of is dit 'n karavaan? Watter voertuig sleep hom? Dan gaan jy na die oorde toe. Daar is so legio ding wat jy kan doen. Jy gaan 3 ure nodig hê. Jy gaan 'n dokumentêr kan maak. Jy het nie 'n halfuur program nie. Gaan nie niks. Kyk, vir my is die belangrikste aircon. Die ou kry warm, Pieter. Nee, my karavaan moet 'n aircon hê, maar meeste het dan. Maar dan kry jy nou die met die showers al. Ja, hoor jy, daar's fancy goed, my vriend. En toilette, maar hy kan hoe fans wees. Ek sal nie in my karavaan kyk nie. Sal jy? Oh, ek kan enige plek kyk. Huh? Nee, jy kan sien dit. Ek sit daai porta potty buite en ek kyk terwyl ek daar met die mense in die kamp terug gesels. Ek meen dit daai reuk gaan nie uitgaan nie. Nee, my vriend, hy gaan uit. Wie wat se nice porta potties kry jy deesdae? Jy kry nou, jy kan in Japan uitvoer wat nog jou gat skoon. Die shower sal ek wees, maar ek sal maar stap met die rolletjie. Ek dink jy sal dit so kwaai like, Ulricus. Jy sal nogal so praat. Jy sal nogal vuis slaan om juis in jou eie op jou eie porta potty. Ek sien al die ding. Okay. En ek praat die kakie. Ek bedoel twakkie. Jy praat nie twak. As jy dit sê. Jy praat nie twak. Ja, nee, swaar. Sorry, wat staan hier? Ek is so. Wat? Daar staan. Hier is nogal embarrassing ons twak praat sign hoor. Ja, maar sorry oor wat het gebeur het nie, maar dit lyk ek moet sê dan. Nee, maar weet wat het gebeur? So ons het hierdie manne van Groen Ambulans het hier ingekom. Hulle het hom gebreek. En hulle het hom gebreek en hulle gaan nie weer potty, hulle gaan nie weer terugkom hiernatoe nie. Ja, dit was julle laaste keer. Nee, dit het hulle heeltemal kom oorvat hier by ons. Toe maar dis hoekom ek sit maar redelik op my hande vandag. Ek wil nou nie hier vatterig raak en. Pieter, ek wil vir jou iets vra. So verseker natuurlik. Ja. Is so ons een van ons borge. Ja. So daar in daai koppie. In die versekerbeker. Ja. Het ons vir jou iets gegooi wat Hammy gevoel het. Is het? By jou persoonlikheid pas. Is het? Sal jy vir ons 'n slukkie neem? Volg jy 'n bietjie die Noordvalkap? Ja, is goed. Ja. Ek het gesien wat daar by Menlo Park. Ja, EG Jansen daar by. Nee, dit was by Menlo. Was dit by Menlo? Dit was by Menlo. Maar die hele Menlo het stil gesit, maar EG Jansen het ingeklap. Ja, nee, ek het gesien daarvan. Maar nee, mooi gewees nie, ja. Okay, is dit enige beker? Enige beker. Ja, ons het in albei dieselfde gegooi. Mag ek ruik? Ja, jy kan ruik. Of ag, ek is mos 'n maklike ouetjie. Ek vat hom net so lekker bloots. Vat hom, ja, moenie ruik nie. Nee. Dan sê jy vir ons. Wat dink jy? Mooi groot slukkie, Piet. Hierdie is 'n heerlike wyntjie. Dis 'n lekker wyn. Wat sê jy dis dit, Rikus? Dis jou brand. Jy het mos jou eie wyn. Ek het mos my eie brand, ja. Ja. Ek het nou nadat ons so gepraat het oor die latrine en al daai tipe van dingetjies toe ek die kleur so vinnig kyk, die dog ek is dit nou Rikus wat besluit het. Ons wil nou vir Pieter dik verras. Ja, maar dan het hy geel sig, hoor. As jy so kyk, jy moet jou niere laat uitcheck, hoor, Rikus. Hoorie Piet. Ouens, moet ek die beker omstuur? Nee, jy vat daai ja, nagmaal. Stuur aan. Die groot beker. Ja. Vee hom net so af met 'n lappie en vat 'n slukkie. Ja, Ek het nog glad nie vir my eie wyn eers geproe, hoor. Ja. Maar proe, ek deel gerus, hè? Proe gou lekker is daai. Dis regtig Nee, maar eerlik nou. Piet, kan liewe bliksem. Kan ek jou gou ook sê, dis die eerste keer en dit is ons 76ste episode. Ja. Ek beloof. Wat ons nie water vir 'n gas gee nie. Regtig? Maar ietsie regtig met 'n skop. Ah, julle het gesien ek kan dit hanteer, man. Nee, dis vir ons so lekker en ek wil gou vir jou voor ons nou klaar maak. Baie dankie. So 'n minuut. Ek wil net vir jou sê. Jy's bly om terug te wees. Weet jy hoe bly is ons? Baie dankie, en die publiek. Regtig. Dis vir ons so lekker. My hart was half seer toe jy weg is. Ek so, Omdat ek dit so stil ook gedoen het, né? Ja, maar ek het mos nou geweet jy gaan, jy het ons nie kon groet nie. 1 2. Dis hartseer. Mens wil nie legends verloor nie, man. Jy Baie weet, dankie, so, ons is bly jy's terug. So julle deel die sentiment dat ek voel ek kan nog baie meer hier doen. Jarre. Jy het nog baie om te bied. Musiekgewys ook. Ja. Nee, ek het verseker en saam gaan ons dit doen. Jy praat oor kyk net se meubels waarvan jy deel is. Jy's deel van die Afrikaanse vermaaklikheidsbedryf se meubels. Dankie maats. Nee, ek waardeer dit. Nou, hier gaan nog baie uit hierdie koelse are uitkom. Hoe maak mense as hulle jou wil boek vir shows? Nee, want daar is ons maar deesdae al die sosiale media platforms op die Facebook en goeters en dan sal hulle die nommers en dinge daar kry, maar is baie maklik. bookings@pieterkoen.co.za en daar gaan jy volg. Of jy volg wanneer daar iewers. Wie wat sou vir my lekker wees as hulle een keer julle twee saam boek? Bliksem. Vir 'n manneaand. Ou mater, hulle sal nie weet wat hulle tref nie. Wat het nou daar gebeur? Ons gaan nou 100 miljoen rand insamel vir die mense daai aand by 'n veiling. 103. 103. 103. Maar dit sal nou lekker wees, 'n liefde by die dam of een van daai grootes aan Kappel. Maar dis wat ons moet doen. Ja. Hier is ons ander gas nou. Het hy geconnect? Wie is die ander gas? Ek gaan nou met hom praat. Okay, kom. Kom ons sê is mooi totsiens. Ja, sy. Asseblief. Dis 'n masjien, hoor. Dankie dat jy hier was. Dankie maat, wat 'n voorreg. Ons gaan nou nie weer 76 episodes wag nie. Ons wag 66. Ja. Jy's definitief een van die gaste wat weer moet kom. Ja. Baie dankie. Dit sê ek sommer vir jou. Ons het nog nie klaar gepraat. Nee, daar is nog baie waar ons moet gesels. Dankie maat, dit was lekker. Hier drink ek sommer jou wyntjie op vir jou, hoor. Maar wag, ek het nog. Ja, jy het nog. Van daai ene. Dankie Pieter. Cheers. Cheers maat. Bye.